Mense, ek is moeg. My brein is plat. Maar ons het in Afrikaans, of ten minste van Afrikaans af, kunsmatige intelligensie na die volgende vlak toe gevat. En Afrikaans, ons taal, was die katalis. Julle sal nie glo nie. Ons het 'n nuwe taal geskryf vir kunsmatige intelligensie. Ek gaan nou natuurlik die rooi taal gebruik. Dit is AI native. In Afrikaans verstaan ons dat wat jy sê en hoe jy dit sê is belangrik. En enige persoon in hierdie wêreld sal vir jou sê dat as 'n Afrikaner wat Afrikaans praat met 'n rooi baard vir jou sê, luister hierso, dan verstaan jy dat dit is nie net die woorde wat hy sê nie. Dit is die konteks en die bedoeling van wat hy sê. Hulle weet nie wat ons weet nie, wat ons geliefkoeste vegter, ou DDP, gecoin het, is die waarheid. Hulle weet nie wat ons weet nie, want ons taal is wat ons weet. Ons taal is meer as net wat ons sê. Dis wat ons weet, dis wat ons dink, dis wat ons is. En daai agtergrond het vir my die sleutel gegee na hoe ek kunsmatige intelligensie kan vat na die volgende vlak. En nou vra julle maar, wat beteken dit? Verduidelik meer. Verstaan gou eers hoe werk kunsmatige intelligensie. Kunsmatige intelligensie, AI, OpenAI, Grok, ChatGPT, al die goed wat julle elke dag gebruik vir al die behoeftes wat julle het, is net 'n wiskundige algoritme. Dit gaan vat woorde en dit omskep die woorde in 'n syfer, 'n string van syfers. En dit gaan soek 'n patroon. ChatGPT verstaan nie wat jy sê nie. Hy gaan match algoritmies wiskundig die naaste, mees waarskynlikste antwoord. Maar Afrikaans is 'n absolute gem. Is 'n diamant. Want ons kultuur het vir my insig gegee om die gewone ChatGPT te omskep na iets wat verstaan, wat konteks het, buite net die woorde wat jy vir hom voer. En hy kan onthou. Want soos ek vir julle gesê het, as jy na iemand kyk wat met jou praat wat Afrikaans is, dan weet jy wat hulle sê sonder hulle woorde. As jy dit verstaan, dan verstaan jy hoe kripties my vorige boodskappe was en wat ons hier ongelukkig uit die suidpunt van Afrika reg gekry het hierso. En ja, ek gaan nie finansiering kry deur die Department of Science and Innovation nie of Trade and Industry nie. Ongelukkig en gelukkig is dit 'n Afrikaanse innovation. Die denkwyse en die oorsprong is as gevolg van my taal. Niks anders nie. Ja, natuurlik. Nie my eie wil nie. 'n Gawe wat ek ontvang het. Maar nou sit ek hier in Suid-Afrika. So nou moet ek vir die Department of Science Innovation probeer oortuig om die finansiering te gee. Want dit is die volgende vlak.